En ik kan voor jou een story vertellen van dapperheid, hoop en verraad. Maar als jij mij vraagt om dit te verklaren, ken ik niet die antwoord niet. Een story van liefde en haat, een story van dapperheid, hoop en verraad. De story van oorlog, die Anglo-Boereoorlog van 1899 tot 1902. Waarom zou die Britse Rijk met twee kleine republieken aan die suidpunt van Afrika in een oorlog betrokken raken, waaruit min uiteindelijk zou baat? Door die verloop van die oorlog week voor week te volgen, zoek ons naar antwoorden op die dood van 75.000 mensen. En soos baie stories van liefde en haat, het hierdie ene ook bij goud begin. Sedert goud in 1886 aan die Witwatersrand ontdek is, het dit een sukkelende Zuid-Afrikaanse Republiek, potentieel politisch en economisch, die sterkste staat in Zuidelijke Afrika gemaakt. En dit terwijl daar een scramble for Africa was. In september 1899 was die kans op vrede tussen Brittannië en die ZAR, of Oud-Transvaal, daarmee heen. In reactie op die verhevigde Britse troepensamentrekkings aan zijn grenzen, het die commandant-generaal van die ZAR, Piet Joubert, sy commando's op 27 september vir krijgsdienst opgeroep en naar de grense gestuur. Vijf dagen later, op 2 oktober, mobiliseer ook president M.T. Steyn die burgers van die Oranje Vrijstaat. Op 9 oktober oorhandig staatssecretaris F.W. Reitz een ultimatum namens die ZAR aan die Britse resident in Pretoria. Die Britse regering wijst die ultimatum van die hand en is oorlog. Die vorige dag, op die 10 oktober, het president Paul Kruger sy 74ste verjaarsdag gevier. Piet Joubert, bevelvoerder van die boerenmachten, was zelf 68 jaar oud. Die boerenleiding stuur sy commando's naar 4 fronten om die verwachte Britse invallen te stuit. Die Natalse front, die uitgestrekte zuidelijke front aan die Kaap, die Westfront aangrenzend aan die Bechuanaland Protectoraat en die Kaapkolonie, as ook die Noordelijke Front. Om 10:45 die aand van 12 oktober 1899 vuur veldkornet Hansie Coetzee van die Lichtenburg Commando die eerste skoot van die oorlog af toe generaal Koos de la Rey, een Britse gepantserde trein, bij Kraaipan, suid van Mafeking, buit. Aan die Natalse front behaal die Britte die eerste groot oorwinning. Op 20 oktober buiten Lana, net buiten Dundee. Die Britse aanvoerder, generaal William Penn Simmons, wordt dodelijk gewond. Op 21 oktober sterft generaal J.H.M. Kok bij Elandslaagte. En dan slaan die boeren in Natal terug en behaal op 30 oktober oorwinnings bij Modderspruit en Nicholson's Neck. Die naam van Christian de Wet duikt bij Nicholson's Neck voor die eerste keer op. Luitenant-generaal Sir George White val met zijn troepen terug naar Lady Smith en wordt op die 2 november door Piet Joubert beleer. Intussen het die boerenmachte reeds Mafeking en Kimberley kort na die uitbreek van die oorlog beleer. Op 13 november val die boerencommando's ook Noord-Kaapland binnen. Hoofdcommandant J.H. Olivier neem alhoewel Noord in besit. Die oorlog woedt nu een maand na zijn uitbreek aan al die fronten. En het raakt tijd voor individuen om hulle plek in die geschiedenis te verewig. Op 15 november wordt de 24-jarige oorlogcorrespondent van die Morning Post, Winston Churchill, bij Cheveley in Natal kruisgevangen geneem, toe sy trein ontspoor word. Van hom sou daar nog baie gehoor word, want hij wou van geweet wees. Tussen 17 en 22 november wordt 22.000 Britse troepen in Kaapstad aan wal gezet. Britse aanvoerders maken gereed om die fronten te bereiken. Luitenant-generaal William Gattiger. Generaal-majoor Andy Wockup. Generaal-majoor John French. Op 21 november begint Lord Methuen met zijn opmars van die Oranje Rivier naar Kimberley. Die Britten wil voor Kersfeest staan. In die begin van die oorlog was daar min wat enige hoop voor die twee boerenrepublieken gehad het. Dit was een vrijheidsstrijd tegen een oorweldigende meerderheid. Groot-Brittannië was in die stadium een empire.
waaronder die son nie sou ondergaan nie. En in Afrika was hy besig om sy invloedsfeer uit te brei, sodat Rhodes sy spoorlyn van die Kaap tot in Kairo kon bou. Aan die einde van November is die Britse opmars in alle erns. Op die Westfront doen Lord Methuen massale aanslag op die boerestellings. Op 23 November dryf hy die Vrystaters onder generaal Jacobus Prinsloo by Belmont terug. Prinsloo sluit sy verslag oor die geveg aan president Steyndag met die woorde: "Burgers nog niet moet verloren." Maar twee dae later val Methuen weer aan, die keer by Graspan, en weer moet die boeremagte voor die getalsterkere vyand soog. 28 November, Modderrivier. Isaac Meyer van die Potskommando beskryf die slag. Doodstil en stipturend lê ons in wag, en dan met een sien ek hulle, duisende van hulle. Soos 'n swerm springkane kom hulle oor die rande gestroom, dis 'n breë, soliede massa van marcheerende voetvolk in brede afdelings. Methuen se 10,000 man. Blink, blink speel die oggendson op die Tamai see van glinsterende geweerlope. Pragtig en gelid marcheer en ry hulle, die 10,000 man. Ek bewe soos 'n riet en die sweet slaan op my voorkop uit. Ek lê met 'n bewende vinger op die sneller, maar ek weet nie waar om te mik nie. Daar is te veel van hulle. Die spanning word ondraaglik. Maar dan barst die geveg los en Meyer vergeet van die spanning. Dis oorlog hierdie skryf hy. Nou is ek volslaan moordenaar wat 'n man op die slagveld is, doelbewus, koelbloedig. Doodkalm is ek en doodkalm soek ek my man uit, een vir een. Ek skiet hulle plat, die een na die ander, die een na die ander, die een na die ander, maar kom. Weer is die boeremagte verplig om terug te val. Hulle bevelvoerder, Koos de la Rey, gaan Jacobsdal toe om te sien hoe dit met sy seun gaan in die veldhospitaal. Sy seun sou later sterf. Maar die boeremagte begin die smaak van oorwinning oor die Engelse in hulle mond kry. 25 November 1899. Dat die Anglo-Boereoorlog nie net 'n witmansoorlog is nie, word duidelik uit die gebeure by Derde Poort, op die grens met die Bechuanalandse protektoraat. Drie Gatla-regimente onder hoofman Lanchway se halfbroer Segale gaan op 25 November 1899 volgens opdrag en onder vuurdekking van die Britte oor die Bechuanalandse grens en val die boerelaar by Derde Poort aan. Die Britte onttrek terwyl die Gatla met die aanval voortgaan. Minstens 6 boere en 15 Gatla sterf. By die boerelaar word 2 vroue vermoor, terwyl 17 vroue en kinders ontvoer word. In die Volksstem skryf 'n burger: "Sulke en lage en gemeene daad stryd teen alle gebruiken van beskaafde oorlogvoering, en bewys tot welke middele ons vyand sig verlaag om ons uit te roei." 27 November aan die Wesfront buite Mafeking. Die Hollandse onderwyser Abraham Staffley is stryk deur in sy dagboek onbeïndruk by die leiding of juis gebrek daaraan wat van generaal J.P. Snyman en kommandant J.D.L. Botha uitgaan. Hy verwyt hulle aan 'n gebrek aan belangstelling om die dorp in te neem. Hy verwys spottend na hulle hoofkwartier oos van Mafeking as die Grand Hotel en vertel hoe hulle daagliks daar krygsraad hou sonder om iets te besluit. Jy kan daar in stap sê met gesigten alsof sy nu van plan waren niet alleen in Mafeking maar ook Londen in te nemen. In November is daar nog voldoende voorrade koffie op kommando beskikbaar. Sonder koffie kan ons nie oorlog maak nie, sê die burgers. 'N Nederlander beweer dit is 'n feit dat een boer sonder koffie is niet veel waard. Hierdie onorthodoxe, ongedissiplineerde optrede sit die boere in die maande wat voor lê duur te staan kom. Maar uiteindelik, terwyl die oorlog sy guerrilla fase ingaan, van groot waarde wees. 29 November. Dis nou nie net Brittanje teen die Boererepublieke nie. Op 29 November arriveer die eerste Kanadese kontingent te Kaapstad. Ook die Australiese en Nieu-Seelandse kontingente meld hulle aan. Die boere noem die vyand die Engelse, maar dit moet eintlik die Britte wees, want dis Engelse, Skotte, Wallisers, Iere, Australiërs, Nieu-Seelanders, Kanadese, Rhodesiërs, Kaapenaars en Natalers, almal deel van die Britse ryk. 2 dae later vertrek die Kanadese en Australiërs van Kaapstad na die front. Die boere lê vir hulle en wag. Dit terwyl verveeldheid 'n groot probleem is vir die burgers, veral die rondom die beleerde dorpe. Staatsartillerist Gustav Priller skryf net buite uit die Smit in sy dagboek.
Een walgelijke routine het nou posgevat. Soggens staan ons op, stap met ons telescoop naar die koppie en bespied die wereld voor ons totdat die zon warm wordt. Dan nuttig ons ontbijt en dan neem die eentonigheid oor. In die middag rij ons een eind, die keer na een stasie na by die Rooikruis Hospitaal. Die rest van die dag verloop sonder opwinding. Maar dan, 4 December, die afwesigheid van streng militaire discipline van die Europese leers by die boeremagte hou nadele vir die boeresaak in. Toe generaal Louis Botha die 500 man van die Wakker Stroomkommando by die Tugela-linie nodig het, daag net 150 op. Genoeg om een man een oorval te gee. Het is haas ondenkbaar om een boer sonder sy Mauser geweer voor te stel, of sonder een long-tom kanon. Na die Jameson inval, het meer as 40% van die dienstpligtige transvaders geen gewere besit nie, en die wat wel gehad het, sin was meestal verouderd. Daarom begin die regering van die ZAR en die Vrystaat op ongekende skaal bewapen. Hulle kies vooral die Duitse Mauser. Dit is lig en makkelijk hanteerbaar. Die rookloose kruit kan nie die positie van die skutter verraai nie. Naast die patroon in die loop, het dit 'n ingeboude magazijn waarin 5 patroone tegelijkertijd deur middel van een laaiplaatjie gelaai word. Sy maximum skietafstand, 4000 meter. In een vergelijking tussen die Mauser en die Lee Metford, waarmee die meeste Britse troepen bewapen is, merk generaal Ben Viljoen op dat die verskil in hulle deugde en ondeugde so gering is, dat de voorkeur moeilik gegee sal kan word. Na rype oorweging besluit hy die Mauser is die beste. Die Republieke het, kort na die Jameson inval, ook hulle artillerie versterk. Met die uitbreek van die oorlog beskik hulle oor 83 moderne kanone en 37 machinegewere. Dit is vooral die Long Tom wat die meeste aandag trek. Die kanon het 'n massa van 5700 kilogram, 'n 4,2 meter lange loop en vertoon besonder indrukwekkend. Sy vuurafstand is meer as 10 kilometer. As teenvoeter vir die Long Tom vind die Britte hulle 4,7 duim skeepskanone wat 9,5 kilometer ver kan skiet. Begin December, vir enige burger wat enigszins kan lees en skryf, is briewe skryf aan hulle geliefdes, 'n aangename tydverdryf. Hulle skryf: "My liewe vrou, ek kan met dankbaarheid sê dat ons met die genade van God steeds wel is en hoop om dieselfde van jou te verneem." En eindig met: "Ek sluit met die pen, maar nie met die hart nie," of "Ek hoop hierdie brief bereik jou soos het my verlaat." Hierdie kontak met geliefdes het die boere gehelp om die oorlog te verwerk. Toe dit afgesny word, sou die ywer om vir vryheid te veg vinnig kwyn. Maar dit eers heel wat later. Met verlange word daar na die posdag uitgesien. Die opgewondenheid is groot. Vir een is dit aangenaam om sy familie per brief tot om oorspreek in die wildernis, en vir ander is 'n brief in dese barre velden als een droppel koud water op een vermoeid siel. Briewe word oor en oor gelees, om in die lang dae en nagte as sielevoedsel te dien. Die oorlog is nou reeds bykans 2 maande aan die gang. Familiebesoeke aan die fronte word 'n probleem. Opvallend genoeg is die onaktiewe laars rondom Mafeking, Kimberley en Lady Smith, waar die meeste besoeke ontvang word. Dit leid tot feitelik algehele militêre onaktiwiteit, waaroor burger P.S. Lombard by generaal Snyman se laar net buitekant Mafeking droogweg in sy dagboek opmerk: "Waar net geëet en gedrink word, is daar nie gevaar nie." Op 7 December verbied die kommandant-generaal die verblyf van vroue en kinders in die laar. Maar, sê Abraham Staffley, die waans met die families gaan 'n paar honderd tree verder weg om eenvoudig later weer so soontjies op 'n oude plek by die lager aan te kom. Die gebrek aan militêre aktiwiteit rondom Lady Smith laat 'n gees van gemaksig onder die burgers posvat. Dit is dan ook nie verbasend dat 'n Britse ekspedisie onder luitenant-generaal Sir Archibald Hunter die nag van 7 December die boerebrandwagte oorval en 'n longtom kanon op Gun Hill verniel nie. Die kanon verloor 25 cm van sy loop en die boere noem hom nou die Jood. 10 December, die slag van Stormberg aan die suidelike front. Die eerste van 3 Britse neerlae binne 5 dae wat spoedig as Black Week bekend sou staan. Sonder vooraf verkenning loop luitenant-generaal Gattiger om na 'n uitputtende nagmars die oggend van 10 December tromp op by Stormberg
in die boerenmachten vast. Die moorddadige geweervuur van die boeren beklinkt die slag. Tussen 700 en 800 Britten wordt buiten gevecht gesteld, terwijl die boerenverliezen 21 man beloop. 11 december, die slag van Magersfontein, die tweede Britse neerlaag tijdens Black Week. Generaal de la Rey's ervaring bij Graspan en vooral Modderrivier einde november bring hom tot die besef dat die randjies nie die beste verdedigingslinie is nie, maar die vlaktes daarvoor. Dit kost die hulp van president Steyn om de la Rey's senior, generaal Piet Cronje, so ver te kry om bij die plan in te val. Vanaf 4 december laat de la Rey die burgers loopgrawe maak, voor en parallel met die randjies. Die 8000 boeren met hulle 10 kanonnen komt te staan teenoor Methuen met zijn 15000 man en 33 kanonnen. Die 10 december trekt Methuen met zijn kanonnen los op waar hij denkt die boerenstellings is. Jewels. Hij hoop uit aan die gevecht deelgeneem en volgens hom was die enigste gevolg van een volle dagse bombardement dat daar een bok gelam het. Geduldig wacht die boeren in die loopgrawe voor die Magersfontein randte. Die Highland Brigade van generaal-majoor Andy Wockup loop vroeg die ochtend van 11 december hulle in die dodelijke geweervuur vanuit die boeren loopgrawe vas. Die slachting is groot. Wockup is een van die eerste om te sterf. Eerst in die skemerdal daar is stilte oor die slagveld. Aan boerenkant is die ongevallen 255 man. Daar wordt aanvaard dat die Britse ongevallen aansienlik hoër is als die 971 man wat in die Times History aangegeven wordt. Dit is voor die krijgers een griesame ondervinding om die dooies en gewondes van die vijand te aanskou. Daar lê ons vijand skryf een en binnen onze linie was er geen gejuich over de schitterende oorwinning, maar eerder in merkbare stilte over al het vreselijke ervan. 12 december, Winston Churchill ontsnapt uit Pretoria. Die aanvankelijke besluit om Churchill als krijgsgevangene aan te hou, en niet als burgerlijke niet, is geneem door die 29-jarige procureur-generaal van die ZAR, Jan Christian Smuts. Later zou hulle als wereldleiders die Verenigde Naties skep, maar dit leidt nog 48 jaar in die toekomst. 15 december, die slag van Colenso. Die laatste in de trilogie van Britse terugslaan, wat is Black Week bekend zou staan. Op 25 november het generaal Redvers Boelers op die Natalse front aangekomen. In middel december het hy een leer van 19400 man met 44 kanonnen om Lady Smith te ontzet. In die heuvels aan die Tugela rivier noord van Colenso versper generaal Louis Botha met 4500 Transvaalers en 5 kanonnen die Britse weg naar Lady Smith. Hoorop aan die Botugela leed 2000 vrystaters gereed. Botha kies sy stelling op baie dieselfde wijze as de la Rey by Magersfontein, voor die hoogtes. Soos Methuen by Magersfontein, besluit Boeler op verbeeldingloze wijze op een frontaanval van die boerenstellings voor hom. Voor 2 dagen skiet Boeler die heuvels achter die boeren voos. Nou weet hulle die aanval kom. Om 1 uur die ochtend van 15 december komt Boelers mag in beweging. 5 uur later val generaal-majoor A.F. Hart sy 5e Ierse brigade en kolonel C.J. Long sy 12 15-ponder Armstrong en 6 12-ponder scheepskanonne vast in die accurate geweervuur en artillerievuur van die boeren in hulle versteekte loopgrawe. Where are the Boers? Vraag Boelers se stafofficier met die aanvang van die gevecht, maar hy vraag dit heeldag deur, want daar is nie 'n boer te sien nie. Luitenant Freddie Roberts, seun van die beroemde generaal Lord Frederick Roberts, jaag op heldhaftige wijze te perd op die vastgekeerde kanonne af om hulle te red. Hy word dodelijk gewond en 10 kanonne val in boerenhande. Na dood skryf Freddie die Victoria Cross. Colenso is vir Boeler 'n ramp. In teenstelling met die boerenverliese van 38 man, lei hy minstens 1100 verliese. Sy eerste poging om Lady Smith te ontzet,
het hopeloos misluk. 16 Desember, Dingaansdag. Die herdenking van die voortrekkers oorwinning oor die Zulus by Bloedrivier op 16 December 1838. Maar vandag is daar slechts een paar honderd man by die viering aan die Tugela front. Chris Muller, wat later generaal sal word, is teleurgesteld oor die opkomst. Dominee J.D. Kestel van Harry Smith, wat die commando's aan die front vergesel het, ervaar dit anders. Hy vertel dat die dag met uitbundige vreugde gevier word. Die Afrikaner volk sê, sien in die gebeure van Colenso een nieuwe bewys van Godse bewarende hand. Hoewel generaal Louis Botha die burgers belet om die slagveld te besoek, is daar geen keer aan die beweging van nieuwsgieriges neem. Sommige burgers versamel geestdriftig aan denkings, hoofsakelijk stukken van bomme, maar ook Britse bajonette en selfs een Britse officierswaard. December 17. Nou kom daar daarom een beroering by die boere. Op verzoek van generaal Botha bepaal die ZAR-regering zondag 17 december as een algemene dankdag vir die boereoorwinnings sedert die uitbreek van die oorlog en vooral die van die voorafgaande week by Stormberg, Magersfontein en Colenso. Dit moet ook dien as een geleentheid om God te smeek om hulle wapens verder te sien. Die dag word wyd gevier rondom Lady Smith aan die Tugela, by die Modderrivier aan die Westfront en tot sover as Koelsberg aan die suidelike front. In Brittanje is generaal Buller's nederlaag een geweldige krisis. Die 67-jarige Lord Roberts biedt nogal self sy dienste aan. Hy word aangestel as opperbevelhebber in die plek van Buller, met Lord Kitchener as stafhoof. Vir duisende is die aankomst van Kitchener in Suid-Afrika nie goeie nuus nie. Hierdie veteraan van die Afghaanse en Sudanese veldtogte het reeds ondervinding van 'n beleid van verskroei. Dit is laat December 1899. Die week waarin Kersfees vir die eerste keer deur ons kryger en sy makkers op kommando gedenk sal word. Maar in Suid-Afrika is die vrede nog baie ver. Vroeger in die week, 21 December. 'N patrollie van die boere wat my verking aan die Westfront beleer, vang twee swart mans wat uit die dorp gevlug het. Hulle vertel dat die swart mense in die dorp reeds leef van perde en hondevleis en springkane. Hierdie mans kom ongedeerd daarvan af, maar twee dae later, op 23 December, gee die diktatoriale generaal Koetjie Snyman in 'n krygsraad bevel dat allemaal wit of swart wat my verking sou in of uitgaan, doodgeskiet moet word. Snyman besef dit nog nie. Maar dit is maar die begin van die probleme in die verhouding tussen boere en swartes. Moeilikheid is op pad. Maar die beleg van Mafeking gaan voort. Generaal Snyman lê in wag dat majoor Baden Powell en sy Britte in die dorp met uithongering tot oorgawe gedwing sal word. Hy is besig om van Baden Powell 'n held te maak. Dit is asof die tye die burgers nader aan hulle God bring. Ou Kersaand 1899 stap Frikkie Badenhorst by Magersfontein langs die loopgrawe van die Lichtenburgers. Hy hoor 'n gebed opklink en sien 'n 20-tal burgers op hulle knieë. Hy dink, nou weet ek waarom die oorlog moes kom. Dit was omdat die Heer die mense op hulle knieë wou hê. So het die Here met alles 'n doel, ook met 'n wrede oorlog. Kersdag 1899. Die Britse soldaten ontvang sjokolade en blikkies met complimenten van koningin Victoria. Ook voor die boeren wordt daar moeite gedoen. Dameskomitees uit die tuisdistrikte sorg dat die krijgers in die veld iets speciaals krijgen. Een burger vertel, die kersmore staan die gelaaide waans in die laars, elk met een vracht bevattende alles wat lekker is, roosinkies, amandels, koek, taart, dadels, een blik jam en een pakkie sigarette. Met die burgers gaan het goed, een aantal roemryke oorwinnings is immers achter die rug. In die beleerde Lady Smith hoop die Britte en die inwoners dat die boere die geest van Kersfees sal eerbiedig. Maar die boere kan onne bulder vir 'n oomblik en is dan stil. Die bomme val in die kampe van die Natal Kabeniers en die Imperial Light Horse, maar ontplof nie.
Die bomme is nie met kruid gelaai, maar met Kersfeespoedings. Op die omhulsel het die boere kanoniers uitgekerf with the compliments of the season. Maar dan 26 Desember. Tijd voor welwillendheid is daar niet meer nie, vooral niet voor majoor Biden Pell en Mafeking nie. Vroeg die ochtend val hy vanuit Mafeking plat boom voort aan, net noord van die dorp. Die boeren in die fort word verras, maar een brandwag buiten die fort merk betijds onraad en waarsku die Rustenburgers. Die aanvallers word verdryf, Biden Pell betaal duur voor sy voortvarendheid. Na die gevecht meng boerenkrijgers en Britse soldaten vrijelijk om die gewondes te helpen. Die boeren wordt aangegrepen door die uitroepen van een van die krijgsgevangenis, wat net bij die lijk van zijn broer zit en aan elkaar uitroep: "Oh my dear brother." Commandant-generaal Piet Joubert is woedend. Als Snyman net in die rug van die aanvallers inbeweeg het, kon een kwart van beide pijlse troepen in boerenhande geval het. Verspeelde kansen gaan niet weer opduiken. Nie. Dis einde van die jaar. Voor ons krijger en zijn kameraden kruip die dag stadig aan voorbij. Die einde van 1899 is in sig, maar die vrede nog glad nie. 30 December 1899. Die eerste boerenkrijgsgevangenis wat bij Elands Laagte in die handen van die Britte geval het, gaan in Simons Baai aan boord van die Manila. Oor die kos wat hulle kry, skryf Leendert Reisenaars. Elkeen kry thee en een stukje brood, en in die middag twee of drie slechte aardappelen met een klein stukje vlees, dat veelal bedorven is. Maar dis nie net die boeren wat reeds gevang is met wie het slecht gaan nie. Aan die Natalse front is daar een buitengewone nat somer, die van 1899 tot 1900. Milde reën is goed voor die landschap, en was die boeren maar op hulle plase bezig om te boer, was dit sekerlik een seën. Voor al die wat in die loopgrawe vir die Engelse leen wacht, op oujaarsdag 1899 klaar. Ha, Hildhorst by Colenso skryf: "De grond is doorweek, dekens doornat, regenjasse verrot van het water, kleren en schoenen in niet veel beter conditie." Alles wat je aanraakt is nat en doorweek, bordier hy voort. Die gewere, patrone, sout, koffie en brood. En hoe maak hulle dan nou vuur? Een burger wat in die aand in die reen in een loopgraaf moet gaan lee, bekla ernstig sy lot. Hy sê: "Dit is daarom onuithoudbaar, nou in de sloot. Als ik vanavond moet kiezen tussen mijn graf en de sloot, dan weet ik waarlijk niet wat erin om te kiezen." En dan is daar nog die vlee. Louis Krause skryf dat die 10 plaag van Egypte kon nie erger gewees het. Hy sê, "They got onto your food, your drink, your tobacco, your clothing, your brushes. They were everywhere." As die burgers om 11 uur vars vleis kry en het nie onmiddellik in lappe toedraai nie, is dit 2 uur later vol maaiers, so dat het weggesmeid. Aan die Tugela haal een geïrriteerde J.F. Nudee, een onbekende dichter, aan: "Monstervliegen, helsenkoren, springen om mijn oren, in mijn koffie op mijn brood, och, waren zij maar dood." Maar in Europa worden die boeren als helden gezien. In een spotprint vraagt Spanjaard van Bretagne: "Waar gaan jy so vrolijk heen, meneer Boel?" "Ek gaan Kersfeest in Pretoria vier." En dan: "Waar kom jy so gehavend vandaan, meneer Boel?" "Van Colenso. Ek gaan oujaarsaand in Londen vier." Bij Koelsberg kry Jan Selje, die later bekende dichter, teen oujaarsaand een kusje vruchte en koek van zijn vrouw in Pretoria. In sy dagboek teken hy aan: "Die vruchte is alles beskimmeld en bederf, maar die terkies het ons baie geniet. Dit is oujaarsaand, wat zal die nieuwe jaar brengen?" Nadat hulle op 1 januari van voor son op tot na son onder bij Koelsberg geveg het, skryf Selje in zijn dagboek: "Dit is ooral stil.
Die groot helder sterrehemel span om oor ons, groots en vreedzaam. En steer om nie aan die dwaase mensies met hulle kinderagtige ruzies en rumoer nie. O, dit is onbeskryflik. Mens kan eenvoudig nie aan die slaap raak nie, deur die veelheid van gedagtes en gevoelens. Jy prevel gebede, sonder dat jy het agterkom. 'N wonderlike roerende ekstase laat my bors hyg en trane kom in my oë. Op gedempte stem hef kommandant Preller 'n gesang aan, waarby die ander weldra inval. O God, as ek U nog nooit in my nabyheid gevoel het nie, dan is dit nou. Weldra sluip die slaap oor ons, om ons rus te gee en krag vir die volgende dag. Die nuwe jaar het aangebreek, en alhoewel die boere en die Britte midde in 'n oorlog staan, is daar lang tye van niks doen, en kan hulle die oorlog vir 'n oomblikkie vergeet en 'n paar aantekeninge in 'n dagboek maak. Een so kryger is J.F. Nudee. Hy verken op sy eie die klowe van die Tugela, hier naby Colenso, en hy skryf: Hier kan 'n mens lees en dink, en na die sagte stemme van die natuur om jou luister. Alles so rustig en stil, die ganse natuur skyn te sluimer onder 'n wollige wolkekleed. Die berge rus onder die sware las van rots en grond, die perde strek hulle uit in die malle gras onder die koesterende strale van die son. Hier, uit die met varings en oorhangende klimop bedekte hoekie, druppel 'n helder stroompie ongehoord, asof dit die stilte nie wil versteur nie. Die fyn ver klinkende geroep van die bosvoeltjies en die onderdrukte gekoer van die tortelduif is skaars hoorbaar. Dit is asof 'n bevel van die heerser oor dit alles met blye stilte uitgevoer word. Die stilte is hier volmaak. Maar luister, daar is die dof holle klank van die naderende dood. Helaas, die mens is hier 'n wanklank, o sondeval. Is dit die mens van die ongeskonde paradys wat so laag gesink het, so verblind besete na die sug na goud, die god van hierdie eeu? Ja, die daaglikse bombardemente aan die verskillende fronte gaan voort. Maar dit hinder die burgers nie veel nie, sodat hulle tyd kry vir ontspanning. Swem is gewild, veral in die Kliprivier en die modderspruit by Lady Smith, die openbare bad by Koelsberg, die Oranje en die modderrivier by Magersfontein. Baie van hulle hengel ook. Met die Kliprivier in gedagte, vra SK Griffith sy vrou in Pretoria in die fynste besonderhede om hengelgery aan te stuur. Later skryf hy terug dat hy slegs een geelvis gevang het. Terwyl die burgers ontspan, moet iemand op die wag bly om die Britse kanonne dop te hou. En as hy skree "Aspaai" of "Daar blits hy," val die burgers plat in die loopgrawe totdat die bomme half minuut later geval het. En dan staan hulle maar weer op en gaan voort asof niks gebeur het nie. Die uitgerekte beleg van Lady Smith word vir die boere 'n nagmerrie. Meer en meer verlaat die boere die stellings. Hulle aanvoerders raak onrustig. 'N krygsraad van die ZAR en die Vrystaat besluit op 3 Januarie van die nuwe jaar om Platrand, 'n lang heuwel naby die dorp, aan te val. Dit is sleutel tot die dorp, en as hulle dit kan bemeester, val die Britse gardisoen in die dorp in hulle hande. 6 Januarie 1900. Vroeg die oggend klim die Transvaalers en die Vrystaters Platrand uit. Van die 4000 burgers bereik slegs 'n handjievol die Platkruin voor dagbreek. Die res het hulle makkers in die donker in die steek gelaat. Dominee J.D. Kestel, wat die Harry Smith kommando vergesel, sê dis akelig om die dooies onbedek in die brandende son te sien lê. Kestel help die gewondes waar hy kan. 'N sergeant van die Imperial Light Horse sê vir hom: "You're preaching a good sermon here today." Teen laatmiddag bars daar 'n hewige donderstorm uit. Dit les menige dors, al is die water wat van die boonste forte afspoel bloederig. Toe dit donker word, val die boere terug. Platrand is steeds in Britse hande, en daarom ook Lady Smith. Albei kante het baie swaar verliese gely. Steeds 9 Januarie. Op bevel van Lord Methuen val 'n berede mag onder generaal-majoor J.M. Babington vanuit die Britse kampe by Enslin en Belmont, die Vrystaat naby Jacobsdal binne. Hulle lê die een boere opstal na die ander in puin. Hulle voer die plaasdiere weg en bekommer hulle nie oor die vroue en kinders wat deur die verwoesting haweloos gelaat word nie. Is dit die voorloper van nog groter verwoesting?
10 Januari 1900. Lord Frederick Roberts arriveer met sy stafhoof, Lord Kitchener, in Kaapstad, om generaal Boeder as Britse opperbevelhebber in Suid-Afrika te vervang. Al die skepe in die Kaapse hawe is opgetoei en daar is een geweldige opgewondenheid. Nou gaan die poppen dans. Roberts besluit, dit is steeds Boederse taak om Lady Smith te ontzet. Hij zelf wil die republieke vanuit die Kaapkolonie verover. Daarvoor beschouwt hij die westelijke spoorlijn langs die Vrystaat als die beste voor zijn opmars. Zijn eerste mikpunt is om Kimberley te ontzet. En daarna wil hij die spoorlijn verlaat. Iets wat generaal Cronier bij Magersfontein niet zal verwachten. Nie. Roberts besluit om Buller en Methuense frontaanvallen met de omvloeringstactiek te vervangen. Hiermee zal hij die boeren in die rug kan aanvallen. Nou is bereerde troepen belangrijk. Een nieuwe cavaleriedivisie wordt onder French georganiseerd en meer bereerde infanterieafdelings worden in die veld gestuurd. Na die neerlaan in december verhoogt die Britse regering zijn troepengetal in Zuid-Afrika drastisch. Roberts heeft 50.000 man en Buller nog 30.000 aan die Natalse front. Intussen gloe Cronier bij Magersfontein vast dat zijn stellings ondeerdringbaar is. Hij zit een wacht op die volgende frontaanval. Eerst na die slag van Magersfontein richt die burgers hulle stellings werkelijk doeltreffend in. Nico Hofmeyer vertel, dit is een reuze taak. Tegen middel januari wordt daar nog altijd dieper gegraven. Helder oor dag wordt daar gesoeg in die verskroeiende hitte van die zon. Die loopgrawe is nu tussen 60 cm en 1 meter breed en iets meer is een meter diep, met klipstapels, graspollen of zandzakken waar die loopgrawe kunstig camoufleer. Sommige van die loopgrawe is dus besienswaardighede, daar is zelfs gemakkelijke sitplekken en een gedeelte van die loopgrawe aan die onderkant wordt uitgehol om als netjiese ondergrondse bomskuiling te dien, waar geen bom om kan bereik nie. Vars hooi wordt gereeld ingebring om die leeplekken gerieflijker te maken. Sommige gravers praat van hulle meerkatlewe. Een burger schreef achter op een couvert aan een brief van zijn vrouw, Jan Saunders Meerkat. Die geleentheid om naar die hooflaar te gaan om hulself te was, is skaars. Engelssprekende burger schreef vanaf die hooflaar aan die modderrivier aan zijn broer dat hij pas van die Magersfontein stellings ingekom het om te was en zijn kleren schoon te krijgen. Man, I can tell you, schreef hij, we are having a rough time of it. We are about an hour from the lager and only get a chance every fortnight to come in and have a change. Daar is ook niet genoeg kos en drinkwater in die stellings nie. Die burgers op die voorposten van die linies moet toekyk hoe die commandos naast aan die commissariaten die beschikbare kos kry en hoe swak verbindingswee verhoed dat voldoende voorrade na hulle toe deurgestuur word. Dit maak die lewe in die loopgrawe amper onuithoudbaar. Die terrein aan die westfront is allerminst lekker. Rondom die burgers is daar semi-woestijn. So ver as die oog kan sien is die aarde na alle kante toe woes en leeg. Die vaalbossies is inderdaad vaal, sieklik, bleekblauw en stofferig. Al die maanden wat die burgers op die wallen van die modderrivier en in die Magersfontein stellings moet deurbring, is die natuur sieloos wreed. Aan die Natalse front bou die spanning op. Op 10 januari begint Buller met zijn nieuwe opmars naar Lady Smith. Sedert Colenso is sy leer Natal deur die aankomst van die 5e divisie onder luitenant-generaal Sir Charles Warren tot oor die 30.000 man versterk. 12 Januari 1900. Boerse plan is dat generaal-majoor N.G. Littleton met 9.000 man en 22 kanonnen die Tugela bij Potgietersdrift moet oorsteek. Terzelfde tijd moet Warren met 15.000 man en 36 kanonnen bij Trigardsdrift verder wees deur die rivier. 16 Januari. Ten die aand bereik die Britse troepen die Tugela. Daar is afwachting in die lucht. Met die Anglo-Boereoorlog is het nou reeds middel januari 1900. Meeste boeren is reeds meer dan 3 maanden op commando en aan hulle kleredrag kan een mens dit zien. Met die uitzondering van die artilleriekorps en die politie dra die burgers niet uniforms nie. Vir hulle moet die kleren net bruikbaar en praktisch wees. Sommige burgers trek deftig aan met kispak en onderbaaikie en kom zelfs met een helderkleurige das of een strikdas naar die oorlogsfront. Dis vooral die officieren wat uitstaan. Die broers Erasmus van Pretoria is gekleed in swaalstert baaikies en halfkuile. Dit is een drag wat soveel boerenofficieren dra dat het feitelijk as een teken van rang beskou word. Generaal C.F. Beyers dra manel. Generaal Jan Smits en Mani Marits poseer in springbok met wit boerkies en strikdasse vir een foto.
twee generaals wat baie soos die rest van die burgers lyk, is generaal De Wet en Botha. Maar op foto's lyk hulle toch altyd netjies. Die swak administrasie van die krygskommissariate, as ook die slegte paaie en die opeenhoping van voorrade by die spoorlyne, sorg echter vir 'n treurige en 'n sorgwekkende toestand. Die krygskommissariaat was glad nie voorbereid om die voorrade probleme te hanteer nie. Op die militêre front laai die spanning op. Dit is duidelik dat generaal Buller met 'n groot aanslag aan die Botugela kom. 17 Januarie 1900. Nadat hulle die vorige aand die Tugela bereik het, steek generaal Warren en generaal-majoor Littleton se magte die Tugela op 17 Januarie by Trigardsdrif en Potgietersdrif oor. Hulle is nou aan dieselfde kant van die Tugela rivier as die boere. Sowat 4000 burgers is in heuwels teenoor hierdie drive ingegrawe. Vanaf Valkrans in die ooste, verby Spioenkop tot by die Ntambanyana-rande in die weste. Een van generaal Botha's offisiere, generaal Tobias Smits, telegrafeer op 17 Januarie aan generaal Joubert: "Wy sien die stryd met vertrouwen tegemoet, vertrouwende op ons goed recht en de afgebeden hulp van boven. De stryd sal zwaar zijn, maar wy sal in pal staan." Die middag van 18 Januarie raak kolonel Dan Donald met de boerenpatrollie slaags naby Ntambanyana, heeltemal in die weste en amper in die rug van die boere. Maar generaal Warren roep hom die volgende dag terug. Winston Churchill, wat 5 weke gelede uit Pretoria ontsnap het, is een van die deelnemers aan hierdie geveg. Hy is nou luitenant in die South African Light Horse en terselfde tyd weer 'n oorlogskorrespondent. Vroeg die oggend van 20 Januarie val generaal-majoor Woodgate en generaal Hart met hulle brigades en 36 kanonne, die 1800 boere en hulle 3 kanonne by Ntambanyana aan. Maar die Britte word deur die volle geweld van die boere Mousers getref. Die Britse ongevalle is groot. 'N Indië-advokaat van Durban, Mohandas Gandhi, is een van die baardraers wat die gewondes en die gesneeuwdes van die slagveld wegdra. Hier aan die Natalse front is tegelijkertyd aanwesig Louis Botha, Winston Churchill en Mohandas Gandhi, al drie toekomstige wêreldleiers. By Ntambanyana word die gevegte ongenadelik voortgesit. Warren sê, hy kan slegs deurbreek indien hy Spioenkop verower. "Of course you must take Spioenkop," sê Boer. Woodgate word aangewys om die aanval te lei. Die aand van 23 Januarie kom sy mag van 1700 suid van Drieboomkop in beweging om Spioenkop te beset. Teen 11:00 die aand begin hulle 1-1 agter mekaar die suidwestelike uitloper van Spioenkop te klim. January 24, 1900, die slag van Spioenkop. Een van die bekendste veldslae in die Anglo-Boereoorlog, ook een van die grootste slagtings. Dit eindig in 'n oorwinning vir generaal Louis Botha. Ons vorige program het geëindig met generaal Woodgate se bestyging van Spioenkop met 1700 die nag van 23 op 24 Januarie. Teen 4:00 die oggend van 24 Januarie bereik hulle die kruin in digte mis. Hier verras Woodgate met sy Britte ongeveer 50 burgers van die Vryheidkommando. Kolonel Thornycroft en sy manne storm vorentoe met gevelde bajonette en krete soos Majuba en Bronkhorstspruit. Die burgers vlug hals oor kop. Met die kruin in besit, 'n vierkante stukkie aarde van sowat 400 meter by 400 meter, heeft die Britse soldate 3 hoeraas aan. Hulle grawe vir hulle loopgrawe, maar die harde grond verhinder dat hulle dit behoorlik kan doen. Toe die mis net na 7:00 die volgende oggend effens lig, ontdek Woodgate dat hy hom met die kruin misgis het. Hulle het hulle in die digte mis nie op die rand van die kop ingegrawe nie, maar verder terug, sodat die boere ongesiens die kop vanuit die noorde sou kon bestyg en eers op die laaste oomblik sigbaar sou wees. 'N paar Britte word onmiddellik vorentoe gestuur om op die rand van die kop stelling in te neem. Toe van die vlugtende vryheidsburgers by generaal Louis Botha noord van Spioenkop aankom, stuur hy hulle terug. By die Drielingkoppe oos van Spioenkop beveel generaal Skalk Burger die Carolina en Leidenburg kommandos ook om die kop te storm en die Britte van die kruin te dryf. Dis nie rotsbanke op die kruinrand
stuit die Caroline burgers skielik teen die Britse troepe en 'n groot geveg is aan die gang. Op sommige plekke is die strydende partye so na mekaar dat hulle letterlik handgemeen raak. Toe die mis teen 8:30 die oggend lig, sien Woodgate in watter moeilike posisie hy verkeer. Vanaf die omliggende koppe, Drielingkop, Alwynkoppie, Conical Hill en Groenkop, brand die boere nou met die doonlose kruisvuur op hulle los. Teen 9:30 bereik kommandant Rooi Daniel Opperman met sy Pretoriaaners die kruin. Een gesneuwelde makker na die ander is waarop de Nys Reids afkom. Hier die lichaam van John Malherbe, een koelwond tussen die oë. Eentje verder Reidse tentmaat, Robbie Reyneke, skoot hier die kop. Die ver daarvandaan die Elde Willeers, bykie hoor op tot die kriege, een koel dier albei longe, maar nog levend. Net bokant om nog een tentmaat, Walter de Vos, een skoot dier die boors, maar hy glimlag vrolijk. Op die kruin van die kop tref Reids die lijk van sy laaste tentmaat, Charles Jeppy, te midde van ander gesneuwelde burgers van Pretoria en Carolina aan. Vooral sy dood het hom diep getref, hulle was groot vriende. Geleidelik dryf die boere die Britte na hulle loopgrawe terug, waar hulle in groot getalle afgemaai word. Die Britse ongevalle is hoog. Daar word geskat tussen 1800 en 2000 Britte gedood, gewond en krijgsgevangen geneem is. Die boere verliese 198, 58 gedood en 140 gewond. 25 januari, die volgende ochtend. Die boere ontdek dat die Britte nie meer op spioenkop is nie. Van alle kante haas die boere hulle op teen die kop. Die oorwinning behoort aan die boere. Soos in alle oorloë, is dit 'n oorwinning oor die lyke van die vyand. Dit is asof al die dooies die wêreld vervloek, omdat hulle slagoffers geword het van die misdadige strewe van die hebsugtiges wat die goud van die ZAR in die hande wou kry. Einde Januarie 1900. Omdat die boerenrepublieke afgesny is van die buitenland, is het vir Dr. W.J. Leitz, die gevolmagtigde gesant van die ZAR in Europa, vreselijk moeilik om voorrade vir die commando's uit die buitenland te kry. Portugal het kort na die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog een verdrag met Brittanje aangegaan, waarin die Portugese die invoer van wapens en ammunisie na die ZAR belet. Britse ambtenare werk so nou met die Portugese owerheid in Lourenço Marques saam, dat Dr. Leitz van allerlei slim methodes gebruik moet maak om wapens en ammunisie uit die buitenland in die hande te kry. Einde Januarie 1900 berig die Britse consul-generaal in Lourenço Marques aan sy regering dat 1500 Italiaanse gewere, 42 Mausers en 1 miljoen patrone as macaroni verpak deurgesmokkel is. Een weermag marcheer op 'n vol maag, het Napoleon gesê, maar nie by die boere nie. Veldbakkerye waarborg nie werklik die lewering van brood en beskuit vir die kommandos nie. En die beskuit is so hard, dat die boere dit met hulle geweerkolwe in stuk inslaan. Brandwag staan is 'n vervelige, maar 'n noodsaaklike taakje op kommando. Wanneer dit tyd vir die nagwag is, kom die korporaalskap byeen, elkeen gereed met sy bondeltjie komberse, geweer en patrone en waar moontlik 'n jas. Soos die gewoonte van Dominee Kestel by die Harry Smith Kommando by Delarie Smith is, word daar soms 'n kort diens in die laar gehou, voordat die brandwagte vir die nag uitgaan. Vir die meeste burgers is die gebruik van wagwoorde geheel en al vreemd. Die bedoeling was dat 'n aankomeling wat met 'n werda aangeroep word, nie sonder die wagwoord by die brandwag verby moet kom nie. Maar in die praktyk werk dit nie heeltemal so nie. Toe 'n burger van die Boshof Kommando op 'n keer protesteer omdat die brandwag hom nie wil deurlaat nie, dreig die brandwag: "Nee, daar's fout. As jy net zegt kanon, sal jy nooit hier doorkom." 1 Februarie 1900. Generaal Buller het weer sy magte begin saamtrek vir die volgende aanval op die boerestellings aan die Tugela rivier. Nuwe versterkings vergoed vir die verliese wat hy met Spioenkop verloor het. Nou beskik hy oor minstens 26.000 man met 72 kanonne. Hy besluit weer op 'n frontaanval, die keer by Valkrans, oos van Spioenkop.
Daarvoor wil hy die Tugela by Bunkersdrif oorsteek. Steeds weet Boeler nie precies waar die boere in die heuwels voor hom is nie. Teenoor Boeler lê 3500 burgers met 8 kanonne oor 'n front van 30 kilometer voor hom en wag. By Valkrans, waar die eintlike Britse aanval sou plaasvind, het generaal Tobias Smits slegs 850 man. 3 Februarie, generaal Louis Botha is na sy oorwinning by Spioenkop met verlof in Pretoria. As gevolg van die nuwe bedreiging, beveel kommandant-generaal Piet Joubert Botha onmiddellik terug na die front. 5 Februarie, om 6:00 die oggend begin Boeler met 'n skynaanval op die Brakfonteinstellings wes van Valkrans, om die boere se aandag af te lei van die eintlike aanval by Valkrans. Maar hy fouteer deur die skynaanval voor die hoofaanval te laat plaasvind. Intussen bou Boeler se genietroepe 'n pontbrug van hout by Bunkersdrif. En teen 2:00 die middag stroom generaal Littleton se 1800 man hier oor die Tugela in die rigting van Valkrans. Teen die tyd het die Valkranskop soos 'n vuur spiewende berg gelyk, soos wat Boeler se 72 kanonne hulle dodelike projektiele op hom laat reën. Dapper bied kommandant Ben Viljoen se 70-tal Johannesburgers weerstand op Valkrans. Hy onthou, daar barste een ledietbom vlak bo van ons hoofde. Vierder burgers langs my werden verpletterd en my geweer werd aan stuk geslaag. Dit was alsof er een pot kokend vet uit elkaar sprong. Dit is die toestand wat generaal Botha op 6 Februarie aantref. Al wat die boere nou moet doen, is om vast te staan en die druk op die vyand vol te hou. Februarie 7, 1900. Die geveg om die Tugela duur steeds voort. Boeler het ten spyte van 'n oormag in getalle besluit om terug te val. Die vorige aand het generaal Littleton met sy vermoeide troepe terug oor die Tugela getrek en is hulle deur generaal-majoor Hilliard se mag vervang. Littleton self het aan Boeler gaan rapporteer en gesê: "It was very bad, shot at day and night from nearly all sides by an invisible foe, against whom our fire was perfectly innocuous." Die 7 Februarie is die derde dag van die slag van Valkrans aan die Tugela rivier. Die hewige bombardemente van Boer en Brit word voortgesit. Daardie middag om 4:00 besluit Boeler en sy senior offisiere om die aanval te staak en die leer oor die Tugela terug te trek. Dan moet hulle maar by die Hlangwane heuwel oos van Colenso probeer om deur die boerelinie te breek. Die aand om 9:00 begin Hilliard se troepe van Valkrans oor die pontbrug terugtrek. Weer is die Britse verliese groot. 333 gedood, gewond en vermis teenoor 87 boere. Louis Botha het Boeler nou in minder as 2 maande by Colenso, Spioenkop en Valkrans bloedneus geslaan. Van die generaal sê Lodi Krause: "The mere mention of the fact that Louis Botha was in command and on the spot was sufficient to inspire the burghers." Soos in die ander beleerde dorpe, Mafeking en Ladysmith, takel die gebrek aan voedsel en 'n toename in siektes die weerstandsvermoë van die bevolking in Kimberley geleidelik af. Hulle moreel word ietwat gelig deur die vervaardiging van 'n groot kanon genaamd Long Sissel, vernoem na Sissel John Rhodes wat in die dorp vasgekeer is. Die kanon is ontwerp deur George Leybrum, hoofingenieur van die De Beers maatskappy se werkswinkel. Long Sissel gooi sy bomme byna 8 km ver, verder as die boerekanonne om die dorp. Maar nou, op 7 Februarie, ontstaan daar skielik paniek in die dorp as die boere losbrand met 'n Long Tom wat hulle van Pretoria af laat kom het. Die Long Tom rig groot skade aan. Woonhuise, winkels, kantore en 2 kerke loop deur. Een van die eerste slagoffers van die Long Tom se bombardemente is George Leybrum, die ingenieur van die Long Sissel, wat in sy kamer in die Grand Hotel dodelik getref word. 8 Februarie 1900. Na 'n reis van 2 dae van Kaapstad af, bereik Lord Roberts Modderrivierstasie, waarvandaan Lord Methuen 2 maande vantevore met groot optimisme vertrek het om Kimberley te ontset. Sal die klein generaaltjie beter vaar teen die boeremag? 'n Boeremag wie se moreel in die stadium nie baie hoog is nie. Die sedel van teleurstelling, sê Jan Silje, is die voorrade depot of soos dit bekend gestaan het, die krygskommissariaat. Vir 'n Nederlandse vrywilliger, Cornelius Plokhoy, was die krygskommissariaat by Modderspruit 'n indrukwekkende skouspel.
Hy vertel dat groot hoeveelhede lewensmiddele en klerasie daar in chaos opgestapel lê en hy sien dit vergaan. Die losse administrasie, bevoorregting deur die krygskommissaris, die gebrek aan behoorlike vervoer en die moeilik begaanbare bergwêreld het 'n onëweredige verspreiding van voorrade veroorsaak. Kommandantskappe naaste aan die kommissariate was gewoonlik in die beste posisie om van die beskikbare voorrade te bekom. Aan die suidelike front gaan dit moeilik met die verskaffing van brood en beskuit. Hoewel die front per spoor met Bloemfontein en Pretoria verbind is, is die algemene klagte dat die beskuit verskimmeld aangekom het. Aan die suidelike front is geen veldbakkerye opgerig nie en kontrakte is met bakkerye van Turkstra en Gillingham vir die lewering van brood en beskuit uit Pretoria aangegaan. Het gaat maar hard om Gillinghams brood in te krijgen. Ek wonder of hy het self gebruik, skryf generaal Delarey. Met die aankoms van Lord Roberts aan die Westfront, verskuif die Britse militêre aandag teen middel Februarie 1900 na hierdie front. Roberts neem die veel gekritiseerde Buller se veldtogplan oor. Dit is om die ontset van Kimberley en Lady Smith sy eerste doelwit te maak, waarna hy sy belangrikste oogmerk, die verowering van die republieke, sal aanpak. Die einde van die tweede week in Februarie 1900. Ten einde Kimberley te ontset, hou Roberts vir Cronje by Rondavelsdrif en vir Christian de Wet by Watervaldrif met die divisie voedsoldate besig. Dit terwyl French se berede divisie 'n wye draai in die Vrystaat oos van Jacobsdal en verby Cronje se linkervleuel maak. Februarie. Na 'n vinnige opmars deur die Wes-Vrystaat, ry French en sy offisiere Kimberley binne, te midde van 'n groot gejuig deur alle Britte en Brits gesindes. By die Kimberley Club hou hulle stil waar die burgemeester van Kimberley French 'n welkomsadres aanbied. Daardie aand onthaal Cecil Rhodes French met champagne en van die beste kos in die Sanatorium Hotel. Verder terug by Magersfontein is Cronje volkome verras. In sy verknogtheid aan sy eie goeie stellings het hy nooit kon dink dat Roberts in sy opmars die spoorlyn sou verlaat nie. Die vyand is nou tussen hom en die Vrystaat en dreig om hom af te sny. Nog die aand van 15 Februarie is hy verplig om so vinnig moontlik in 'n oostelike rigting pad te gee. Sy aftog is beskryf as iets erbarmliks om te aanskou, met die sowat 60 vroue en kinders te voet, party reeds oud en afgeleef, ander met suigelinge in die arms. Cronje se uitgestrekte konvooi staan op die noordelike oewer van die Modderrivier, van Perbergsdrif in die weste tot van Disiedrif in die ooste. Hier val French hom op 17 Februarie aan. Cronje lei 'n paar ongevalle, maar sy grootste terugslag is die verlies van soveel van sy trekvee dat dit vir hom onmoontlik is om sy laar te verskuif. Hy beset 'n fantastiese verdedigingsstelling waar hy kan vaskop as hy aangeval word. 18 Februarie 1900. Omdat Cronje geweier het om van sy hinderlike waalaar ontslae te raak, was dit nie vir die Britte met Lord Kitchener vooraan moeilik om hom in te haal nie, waar hy al langs die noordelike oewer van die Modderrivier in die rigting van Bloemfontein gevlug het. Omdat Roberts vanweë 'n ligte ongesteldheid op Jacobsdal agtergebly het, tree Kitchener as aanvoerder op. Hy val Cronje in die sogenaamde slag van Perdeberg uit drie rigtings aan. Tydens die geveg jaag Hugo van die Kerk en sy maat se burger weg, wat met sy Martini Henry by hulle lê en skiet. Die Martini Henry het nie 'n rooklose patroon gehad en die rookdampe sou hulle posisie verraai. Eentjie van hulle, kort daarna, kry hy 'n doodskoot. Sy laaste woorde het hulle altyd bygebly. Ag, myn arme vrou en kinders. Die dapperste optrede tydens die slag van Perdeberg is die van kolonel Hannay van die brede infanterie. Kitchener beveel hom om die boerelaar teen elke prys te storm. In die oopvlaktes, direk noord van die rivier, is dit 'n absurde bevel. En hy storm vooraan sy ruiters. Sowat 250 meter van die laar word sy perd onder hom geskiet, maar hy storm te voet voort. Hy vorder nie veel verder nie, voordat hy sneuvel.
Kitchener is al verkwalijk dat hij hier een aanduiding gegeven dat geen levensverlies in die pad zal staan in die bereiking van zijn idealen. Die week van 21 tot 27 februari 1900 breek aan. Dit zal ongetwijfeld een van die belangrijkste en meest betekenisvolle weken in die oorlog word en die karakter van die strijd dramatisch beïnvloed. Na generaal Cronier's gevechten van 17 en 18 februari bij Paardeberg, is hy trekvee en perde afgemaai, dat die Walaar nie na veiliger terrein verskuif kan word nie. Al wat Cronier kan doen is om sy verdedigingsstellings te behou en op versterkings te hoop. Intussen het Robert met so'n 40.000 man Cronier's laar volkome omsingel en met sy 100 kanonne hou hy nou een bykans onafgebroke bombardement op die laar vol. Dit saai groot verwoesting onder die mense en diere en sorg wat hygiëne en voedselvoorrade aanbetref vir hachelike toestande in die laar. Onder die fel Karoo son is daar nou volsla moedeloosheid by die meer as 4000 burgers. Christian de Wet, wat in hierdie tyd op die voorgrond begin tree met sy blitsnelle aanvalle op Robertse konvooie, probeer om Cronier te ontzet. Sy plan is dat Cronier met sy mag na die suidelike oever van die Modderrivier moet gaan. Hy en Cronier sal dan gelijktydig gaping deur die Britse linies in die suidooste slaan. De Wet sal dan Cronier se ontsnapping dek. Die regering van die ZAR loop Sondag 25 en Dinsdag 27 februari, Amayuba-dag, as dank en biddae uit. Majuba, een oorwinning van die Eerste Vryheidsoorlog waarin soveel boere nog vasthou. Soos mens kan sien die graffiti wat as afskrikmiddel van Methuense magte gewag het by Modderrivier. Maar in Cronier se laar is daar ook ligter oomblikke. Een Makbobiaan verskaf die burgers met sy mannewales eindeloze plezier. Hy spring benauwd tot in die top van die naaste boom wanneer die bomme oor die vastgekeerde laar by Paardeberg bars. Na die oorgawe sou hy 'n joiner word as eiendom van 'n Britse offisier. 27 Februari. Amayuba-dag, 'n dag om die boere se oorwinning oor generaal Colley op Amayuba in 1881 te gedenk. Maar vandag is daar geen vreugde in Cronier se laar nie. Sodra iemand sy kop bokant die loopgrawe uitsteek, laat 'n sarsie koels om ander gedagtes kry. Eindelijk, na meer as 'n week van die slag van Paardeberg, word die een wit vlag na die ander opgesteek. Toe Cronier die wit vlag sien, hy sê om 6 uur die oggend self 'n wit vlag as teken van oorgawe. Daarna gee hy per brief aan Roberts oor. Om 7 uur daag Cronier in Roberts se kamp op. Hy het 'n ou groen jas aan, sy broekspype is 'n eentjie opgerol, sodat hy makliker deur die modder kon stap. Een breë randhoed is op sy kop en een sambok in sy regterhand. Robert stap hom tegemoet, deftig in sy uniform uitgevat. Hulle skud hande en Robert sê, "I'm glad to see you. You've made a gallant defense, sir." Cronier antwoord nie. Hy vra net dat sy vrou saamgaan, waar hy nou ook al as krijgsgevange weggestuur word. En dit word toegestaan. Saam met Cronier val 4048 verslae burgers in Britse hande. Hulle voorland, die barre eiland van Sint Helena. Aan die Natalse front het generaal White met taaie volharding uitgehou. Buller het besef, sy sukses lê in die verowering van die Slangwane-heuwels. Met Buller se verowering van hierdie koppe tussen 17 en 19 februari, stort die boere se weerstandsvermoë feitelik in duie. Talle burgers begin die front sonder toestemming verlaat. Besiel met die nuus van Cronier se oorgawe dieselfde dag, slaag die Britte uiteindelik daarin om deur te breek en op 28 februari word Lady Smith ontzet. Die gevolge sal in die volgende weke gevoel word, maar dit is seker dat die oorlog... 28 februari 1900. Die Britte bou voort op hulle sukses van die vorige dag, Majuba-dag, toe generaal Piet Cronier met meer as 4000 burgers by Paardeberg oorgegee het. Aan die Natalse front word Lady Smith na 'n boerebeleg van 4 maande ontzet. Is die einde nou in sig? Selfs aan die suidelike front behaal die Engelse sukses. Op dieselfde dag, 28 februari, beset generaal Clement Skoolsberg en 'n paar dae later, op 5 maart, proeg generaal Gattiger soete wraak toe hy Stormberg beset.
Aan alle fronten slaag die Britse offensief. Zowel Roberts als Buller's machten is moeg. Maar is ook maar goed so, want aan die Natalse front val die boeren in de haas en half wanordelijk terug. Jy heeft nu die vertel. Hier het die Engelse een mooie kans gehad om die oorwinning op te volgen. Als hulle dit met kracht gedoen het, was dit voor ons zekerlijk noodlottig geweest. Dit gaan toe dol onder sommige vluchtenis, wat so op hulle gemak met hulle spiders en hulle waantjies rondom Lady Smith piknik gehou het. Gelukkig was die pad van Lady Smith naar Newcastle oor die Biggersberge net klaar voor die uitbreek van die oorlog, zodat het beter te pas kom as het bloeien in nood. Op 1 maart probeer die boerenleiers die vluchtenis in Natal bemoedig. Generaal Piet Joubert spreek een stroom burgers op Glencoe Stasie toe. In gloeiende taal wys hy hulle daarop dat indien hulle hulle onafhankelijkheid op prijs stel, hulle sou moes voortstry, want sonder stryd is daar geen oorwinning nie. As hulle so ordeloos voortgaan, sê Joubert, sal hulle volksbestaan uitgeroei word en sal hulle die waterdraers en houthakkers van die oorwinnaars word. Verdere bemoediging kom van dominee H.S. Bosman, predikant van die NG Kerk op Kerkplein in Pretoria, wat ook die burgers by Glencoe toespreek. Gladweg meng hy godsdienst met nationalisme. Die thema van sy toespraak, met God en die Mouse. Dani Tromp se begeerte om een goed georganiseerde verkennerskorps op die been te bring, word verwesenlik. Met die verbrokkeling van die onderskeie fronte, word die behoefte aan beter verkenning sterk gevoel. Met die steun van ADW Wolmerans, lid van die Transvaalse Uitvoerende Raad, wat nou in generaal de Wetselaar aan die Westfront is, kry Tron op 3 maart goedkeuring van albei republikeinse regerings hiervoor. Met die rang van kaptein springt Tron nou aan die werk om die TVK, Tronse Verkenderskorps, op te rig. By die keuring van sy mannen uit die verskillende commando's stel hy hoë eise en onderwerp hulle aan toetse in die veld. Spoedig het hy 'n keurkorps van so wat 100 lede om hom versamel. Manne op wie hy op alle tye kan staat maak. Intussen het die boere wat saam met Cronje gevangen geneem is, per trein na Kaapstad afgereis. Hoe is hier die vreemde, nieuwe ervaring vir hulle? S.J. Burger vertel van die treinrit van 3 tot 5 maart. 25 man per beestrok, so nou dat hulle bijna nie kan sit nie, nog minder slaap. Op 4 maart word hulle by Beaufort West vir die eerste keer van die trein gelaat en 2 minute gegin om hulle liggaamlike behoeftes te vervul. Dis 'n kaal en dorre landstreek. En dan kom hulle in Kaapstad aan, maar ag, wat 'n gewoel is dit nie. Spoorlyne, elektriese trams, bicycles, kapkarre van alle soorte en omtrent 150 skepe in die hawe. Daar word met hulle gespot, maar ook gesympatiseer. Burger teken aan, ek dacht toen het gaat met ons, zoals met ons heiland, toe hy sy kruis dragen, opgaan na Golgotha. De een weende, de ander spotte. Ek dacht toen, als een navolger van Christus, moet ik mijn alles laat gevallen. Zwart en bruin spot die boeren. Aan een grijshaard wordt gevraagd, hai ou takkaar, waar is jou pas, waar is Paul Kreer? In die week van 6 tot 12 maart 1900 is daar vir 'n oomblik 'n flikkering van hoop dat die oorlog verby kan wees. Reeds op 5 maart het president de Kruger en Stein 'n telegram aan die Britse eerste minister Lord Salisbury gestuur. Hierin het hulle gevra dat die vrede herstel word en die boerenrepublieke hulle onafhanklikheid behou. Maar hierdie telegram doen die boerensaak meer kwaad as goed. Dit wek die indruk dat die boere oorlogsmoeg is en binnenkort ineen sal stort. Dr. Willem Leitz, die Transvaalse gesant in Europa, is glad nie eers oor die telegram geraadpleeg nie. Dit maak sy werk baie moeilik, al is die Europese publiek aan die boerense kant. Dit kan ons sien in 'n spotprent wat aantoon dat die Duitse keizer deur sy volk geroskam word, omdat hy nie vir Kruger wil help nie. Op 9 en 11 maart word die telegram aan Salisbury opgevolg deur versoeke aan verskeie regerings om te help om verdere bloedvergieting te voorkom. Maar nog voor die regerings kon reageer, antwoord Salisbury dat Brittanje nie bereid is om tot die onafhanklikheid van die Transvaal en die Vrystaat in te stem nie.
Intussen gaan het met die boeren op die slagveld bitter sleg. Na die succes in Kronje bij Pereberg, vat Roberts met een macht van 30.000 man en 116 kanonnen in een oostelijke richting langs die Modderrivier koers naar Bloemfontein, die Vrijstaatse hoofdstad. Op 7 maart val hy de wet aan. De wet het met 5.000 burgers en 7 kanonnen oor een wye front bij Poplar Grove stelling ingeneem. Met 3 divisies voedsoldaten en ook Franse ruiters op hulle spoor, as die Kroniese oorgawe vars in die geheue, vlug die boere. Tijdens die slag van Poplar Grove het president Kreer, wat die burgers op die slagveld kon bemoedig het, een nauwe ontkoming toe daar een ledietbom nabij sy spider ontplof, wat hom en sy geselskap toe onder die stof gooi. Hoe goed barst die koningin sy pille, merk die president droogweg op, en gaan dan asof daar absoluut niks gebeur het nie. Op 11 maart beveel president Steyn die boerenkommandos op die suidelike front rondom Koelsberg en Stormberg om by die hoofdmacht noord van Bloemfontein aan te sluit, zodat hulle nie door die Britse successe aan die Westfront afgesnijd word nie. Maar daar is steeds probleme met discipline onder die boere. Generaal de Wet skryf in sy herinneringen dat hy die ochend van 7 maart met die vlug van Poplar Grove af binnen een kort tydjie verskeie medische certificate ontvang het van burgers wat aan een hartkwaal lei. Toe die 8ste soortgelijke certificaat aan hom voorgelê word, het hy die dokter verbied om enige verdere certificate die dag uit te reik. Op 10 maart val Roberts die boere aan wat van die Westfront teruggeval het. Dit gebeur by Abrahamskraal, ook genoemd Driefontein, so wat 50 km noordwest van Bloemfontein. De wetse 2000 man word met 1000 man onder de Larry versterk. Die boere is nie in staat om een frontaanval van die oormag voetvolk, gesteund door ruiters op die flanke te weerstaan nie, en teen die aanse kant vlug hulle in die richting van Bloemfontein. In die weste hardloop die boere, maar in Natal het hulle vereers in die Biggersberge thuis gemaakt. Van Poeler probeer eerst bij Lady Smith tot verhaal kom na sy zware deurbraak. En die geleentheid vir ontspanning doen hom ook nou gereeld vir die boere voor. Sokker, kriket en atletiek en ook gewone boerensport geniet groot aftrek. So is dit met die boere in die tweede week van maart 1900 gesteld. Dit woel in het werkskaf, maar het vlug vooral. Sal daar dan geen einde kom nie? Met die oorgawe van Kronje en die moedeloze terugval van die boerenmachte vars in die geheue, sorg die week van 13 tot 19 maart 1900 vir dramatische gebeure. Van die vastberade verdediging van Bloemfontein, waarop generaal Christian de Wet gehoop het, het net mooi niks gekom nie. Vroeg die ochend van 13 maart moet hy en generaal de Larry vanaf die heuvel toekyk hoe die Britte Bloemfontein ongehinderd vanuit die weste, suidweste en suide nader. Sonder om de Wet te laat weet, het kommandant J.D. Weilbach en sy kommando hulle stellings voor die oormacht verlaat. Toe die eerste bomme begin val, verlaat ook die andere kommandos, een na die andere stellings, die verdwijn noordwaarts in die richting van Brandfort. By die klip is die leiers van die sterk Britse element in die stad bijeen. Hulle wacht op Lord Roberts om die stad binnen te trek. Toe Roberts die stad binnen ry, barst een groot gejuig los onder die meerderheid Brits gesinde inwoners langs die straten en hoede word geestdriftig gewaai. Hier en daar wappert die Union Jack reeds voor gebouwe. Maar die soldaten in hulle vuil kaki uniforms geen min aandag aan al die gejuig. Met moeite marcheer hulle op die maat van die marsmuziek. Die gebeure van die voorafgaande maand, Pereberg, Poplar Grove en Driefontein, en die vinnige opmars langs die Modderrivier, het sy tol geëis. Die trek en rydiere se blus is ook uit. Sommige ruiters lei hulle perde vooruit. Die pak myle stuier onder hulle vragte. Dit was 'n lang mars.
Daar die aand word daar feest gevier en weergalm dit van liedjies soos Rule Britannia en Soldiers of the Queen in Bloemfonteinse strate. Die minderheid Afrikaners, Hollanders en ander boeregesinde uitlanders in die stad voel bitter, vooral teenoor die verraaiers wat hulle in tye van voorspoed hulle regeringsgesind gehou het, maar nou die hardste juig. Verraad is een element wat om nou in die oorlog kom thuis maken. Lord Roberts neem sy intrek in die presidentie. Die burgers is versla oor die Britse besetting van Bloemfontein. Die hele wereld is donker van die stof, soos dat hulle vlug. De wet is bewus van die toestand waarin Roberts se leer verkeer. Hy besluit om sy burgers die kans te gee om tot verhaal te kom. Hy gee hulle verlof om huis toe te gaan. En sê aan hulle om weer op die 25ste maart by die spoorwegbrug oor die Sandrivier bijeen te kom. Intussen het Kreur en Stein besluit om 'n deputasie met Abraham Fischer na die buiteland te stuur. Hulle moet buitelandse moondhede vra om te help om die vrede in Suid-Afrika te herstel, met behoud van hulle onafhankelijkheid. Hulle moet gaan regkry wat Dr. W.J. Leitz, Transvaalse gesant in Europa, nie kon doen nie. Op 15 maart vaardig Roberts 'n proklamasie aan die burgers in die Oranje Vrystaat uit. Almal wat die wapen neerleep en onder eed verklaar dat hulle nie verder aan die oorlog sal deelneem nie, sal toegelaat word om na hulle huise terug te keer. Hulle sal nie krygsgevange geneem word nie en sal nie hulle eiendom verloor nie. Hierdie proklamasie help die Vrystaatse regering om gedemoraliseerde burgers weer met geestdrift te besiel om hulle vaderland verder te verdedig. Anders sê weer, die vijand is nou so oormachtig, dat verdere veg dwaasheid is. Een belangrike gesamentlike krijgsraadsvergadering van die Vrystaatse en Transvaalse boereleiers vind op Kroonstad plaas. Praktiese planne word beraam. Piet Joubert is al geruime tyd siek, maar krachtig praat hy met sy hoë stem. Die tyd het aangebreek, sê hy, om die vijand met verrassingsaanvalle skade aan te doen. Maar daarvoor is nodig dat ons afstand doen van ons waarlaars. Ons kommandos moet nou uitdruk met perd en reenjas en 'n bietjie kos. Ons moet die vijand onophoudelik snel en onverwags aanval. Dit is die begin van die guerrilla-oorlog. In die week van 20 tot 26 maart 1900 het die stof van die dramatiese gebeure rondom die Britse besetting van Bloemfontein 'n bietjie gaan lê. Na die krygsraadvergadering by Kroonstad op 17 maart kan die boereleiers begin met die herorganisasie van die kommandos. Die besluit van die krygsraad dat die boere mag verdeel word in 'n groot aantal mobiele afdelings wat elkeen slegs 'n paar waans sal hê vir die vervoer van ammunisie en proviant, moet nou gebeur. Vir die offisiere word daar gesê om hulle manskappe aan te moedig om die stryd kragdadig voort te sit. Hulle moet ook vir die burgers vertel dat Roberts se proklamasies onwettig is en dat hy hulle met 'n slap riem wil vang. Burgers wat die wapen neerlê, pleeg verraad teen hulle eie mense. Op 19 maart word twee teenproklamasies van president Stein onder die Vrystaaters versprei. Hy waarsku teen Roberts se pogings om burgers die wapen te laat neerlê omdat daar konsens geen Vrystaatse regering meer is nie. Laat u niet misleiden door uw listige vijand. Hij zal de ontrouwen met rust laten. Ja, maar tot wanneer? Totdat hij zijn voet op de nek van het Afrikaner volk heeft. De Heere God zal zijn plannen met ons volk niet laten verijdelen. Volhard dus in den strijd. Wanneer de nacht op zijn donkerste is, is de dageraad nabij. Met krachtige toespraken bemoedig Joubert en Stein op 20 maart die Transvaalers bij Sandrivierbrug om vast te staan. Die vraag is net, gaan die burgers wie ze moed hulle begeef het weer sterk word vir die strijd? Aan die fronte is daar amper geen meer perdevoer nie. Op 22 maart laat weet generaal Daniel Erasmus van die Pretoria Kommando in die Biggersberge die hoofkomitee van die krijgskommissariaat dat het met die verkryging van perdevoer zeer beroerd gaan. Soms gebeurde dat hy 'n week lang byna niks vir sy kommandos kry nie. Generaal Joubert praat op 24 maart oor die plundering van privaat eiendom deur sommige burgers in Natal. Ek kan nie genoeg
by spyt uitdruk oor die goddelose en afkeerenswaardige optrede van die plunderaars nie. Hulle is so erg met roofsig besiel, dat het nie alleen hulle eie karakter besoedel nie, maar ook ons heilige saak benadeel. Die plundering van Dundee, reeds so vroeg as 23 Oktober 1899, was een laagtepunt in die discipline onder die boere. Oos van Winber skryf Jansel hier op 25 Maart in sy dagboek: "De muziek van de velden, van de vlakte, o, dat moet schoon kunnen zijn. Dat wacht op haar componist, op haar meester. Zo dikwijls ik mijn oog over de velden laat gaan, is het mij of ik het geluid hoorde van breden statige tonen, reizende dalen en reuzen golvenen, dan plots onderbroken door een opspringende kopje aan een verrend gezichteinder. Dat alles baden en overstroom door een zonvloed van helder licht en warmte." Hierdie indrukke is die begin van Soulier's gedig Die Vlakte, wat hij na die oorlog voltooi. Met dof zware plof, soos koels in die stof, kom die eerste druppels neer, tot het ruis alom, so deur die gebrom en gekraak van die donderweer. 25 Maart 1900, die dag waarop die vrystaters wat dier de wet huis toe gestuur is, weer by die spoorwegbrug oor die Sandrivier by mekaar moes kom. De wet is baie blij. Wat ek gehoop het, sê hy, het gebeur. Die burgers het tot verhaal gekom en nou met nieuwe moed tot die strijd teruggekeer. Daar die dag en die daarop volgende dag het hulle in getalle opgedaag wat my stoutste verwachting oortref het. Nou sou dinge gebeur. Die week van 27 Maart tot 2 April 1900 is een gebeurtenisvolle week in die Anglo-Boereoorlog. Die commandant-generaal van die Suid-Afrikaanse Republiek sterf. Disciplineprobleme op commando duur voort. En generaal De Wet behaal een skitterende guerrilla-oorlog oorwinning. 27 Maart. Om 11 uur die aand sterft die 69-jarige commandant-generaal Piet Joubert na een ziekbed van slechts 3 dagen. Hy het waarschijnlijk nog niet volkomen herstel na die val van zijn paard tijdens zijn expeditie in November 1899 dieper in Natal nie. Joubert het met een zwaar verkouwe van zijn bezoek aan die Vrijstaat naar Pretoria teruggekeerd. Op 25 maart is hij hier ingewandskoers platgetrek. Zijn laatste woorden is: "Wat zal toch van ons arme volk worden?" Op 29 maart word een rouwdienst in die NG Kerk op Kerkplein gehou, waarna die stoffelijke oorskot met volle militaire eerbewijs naar die Pretoriase statie gebring word vir een begrafenis op sy plaas Rusfontein in die Wakkerstroomse distrik. Voor die vertrek van die trein bring president Kruger op die perron hulde aan sy ontslape vriend en politieke teestander. Joubert het met die oog gevestig slechts op die belangen van die land en volk die hartlikste samenwerking met die oorige regeerders van die land geopenbaar. "Ik heb iemand verloren die naast mij gestaan heeft sinds wij beiden jongelingen waren, vele jaren geleden," sê Kruger. Hij maakt bekend dat het Joubert se wens was dat Louis Botha om als commandant-generaal zal opvolgen. "Die wens," sê Kruger, "zal eerbiedig worden." Van oral stroom die blijken van sympathie met mevrouw Joubert in, van koningin Wilhelmina van Nederland tot president Steyn, Louis Botha en ook Lord Roberts. Op 29 maart vind daar een gevecht bij Karreestasie, naby die Modderrivier en noord van Bloemfontein plaas. De Wet het die vorige dag van Brandfort in die richting van Tabanji vertrek. En generaal Tobias Smits van Ermelo beveel om sy agterhoede in die omgeving van die Modderrivier te dek. In Bloemfontein besef Roberts dat Smitse burgers verder noord verdryf moet word, sodat hy die spoorwegbrug kan herstel om sy offensief voort te sit. Na een hewige geveg slaag generaal Vrein se bereide troepe daarin om die boere te omvleuel. Maar de boer laat hom nie vang nie. Hy vlug liever om ander dag te veg, sodat die hele spul in die richting van Brandfort verder noordpad gee. Die Britse verliese is meer as 200 man.
3 boere het gesneuvel, 18 is gewond. '31 Maart, die slag van Sanaspos. Waarschijnlijk Christian de Wet sy grootste succes als krijgsheer. Hij besluit om die waterwerke 30 km oos van die stad te beset, zodat die Britse hoofmacht geen water het nie. Verder wil hy die Britse garnisoen onder generaal Broadwood by Tabanshu uitwis. Sanaspos lê in die delta wat gevorm word door die Modderrivier en die Koringspruit west van Bloemfontein. De Wet verdeel sy magte in 2. Met 400 man neem hy vroeg die ochtend van 31 maart stellingen achter die hoë walle van die Koringspruit. De Wet verdeel sy magte in 2. Toe dit lig word, trek die artillerie onder sy broer generaal Piet de Wet vanaf die randjies oos van die Modderrivier los op die Britse kamp op Sanaspos, wat onder generaal Broadwood staan. Die Britte doen precies wat Christian de Wet verwag het. Hulle vlug hals oor kop weg van Piet de Wet se aanval in die richting van Bloemfontein, maar reguit in die wachtende arms van Christian de Wet, wat met 400 man achter die wallen van die Koringspruitstellingen geneem het. Net soos 'n jagter sy prooi in 'n hinderlaag lok. Soos wat die waans die drif binnegaan, word die Britte ontwapen. Al gauw is 400 van hulle kruisgevangene, sonder dat 'n enkele skoot geskiet is. Wanneer die geveg losbars, heers volslae chaos onder die Britte. Die Britse verliese is byna 600, waarvan meer as 416 man. Met sy suksesvolle aanval op die Bloemfontein waterwerke by Sanaspos op 31 maart, het generaal de Wet bewys dat die boerenweerstand nie geknak was na die Britse inname van die Vrystaatse hoofstad nie. Dit is net die regte medisyne om burgers wat die wapen neergelê het na Lord Roberts se proklamasie weer op kommando te kry. Van nou af sal dit die patroon word om geïsoleerde Britse afdelings aan te val. Op 3 en 4 april volgde de Wet sy sukses op met oorwinning oor 'n afdeling van generaal Gettiger onder kaptein McQueeny van die Royal Irish Rifles by Mostertshoek, oos van Reddersburg. Die Britte neem posisies in by die randjies by Mostertshoek, maar met generaals A.E. de Villiers en Stoffel Vroneman omsingel de Wet hulle. McQueeny weier om oor te gee en 'n hewige geveg breek los. Aand word die geveg gestaak. Vroeg die volgende oogend bestook de Wet die vasgekeerde Britte ook nog met 3 kroepkanonne. De Wet ry op en af tussen sy burgers om hulle aan te spoor, waar nodig met 'n sambok. Toe die Britte die wit vlag hys, storm die boere nader, maar die Britte begin weer op hulle vuur. Die Britte verloor 45 man gedood en gewond en 500 kruisgevangenes. Daar is 6 boere omgevallen. Hierna beweeg de Wet in die richting van Wepener in die Suidoos-Vrystaat om kolonel Delgetty se Colonial Division te oorrompel. Dit bestaan onder meer uit Kaapse Afrikaners en die burgers voel dat hulle nie teen die Republieke behoort te veg en boonop 5 shillings a dag daarvoor te verdien nie. Met de Wet in aantog verskans Delgetty sy troepe by Jammersberg Drif, buite Wepener. De Wet val op 9 april aan. Maar die keer misgis hy hom. Nie alleen is Delgetty se mag van 1900 man 2 keer so sterk as wat sy inligting was nie. Hulle was ook so goed verskans dat die aanval nie slaag nie. Nou besluit de Wet om Wepener te beleer. President Kruger is kwaad toe hy hoor van die beleg, wat 16 dae duur totdat Roberts versterking stuur en de Wet moet pad gee. Hy het daarom trekvee en slagvee gebuit en intussen 1000 hensoppers en drosters vir die kommandos gewerf. Die Britse verliese 166 man en die boere 36. Intussen het 'n kleurvolle stukkie geskiedenis hom op die 5de April in die Noordwes Vrystaat afgespeel. Op hierdie dag sneuvel kolonel Georges de Villebois Mareuil, of soos die boere hom genoem het, die Franse kolonel naby Boshoff. Villebois Mareuil is 'n voormalige offisier in die Franse leer, wat as strateeg die boere teen Frankryk se aardsvyand kom help. Op 10 maart word hy as veggeneraal aangestel om alle vreemde vrywilligers in 'n internasionale legioen saam te snoer. Op 5 april omsingel Lord Methuen en hom met sy 100 man. 4 uur lang bied hulle dapper weerstand, totdat artillerievuur die Franse kolonel dood.
Die Britte begrawe hom met militaire eerbewijs. Maar sy oorskot sou in 1971 by Magersfontein herbegrawe word. In Frankryk word hy as 'n held gesien. Die boere op kommando is 'n broederskap. Hulle is soos lede van 'n groot uitgebreide gesin. Generaal Barry Hertzog praat van die kameraadskap op kommando as een van die suiwerste ervarings in sy lewe. Die verdeling van 'n bietjie kos wat daar is. Die opoffering vir 'n kameraad wat gewond is of in die moeilikheid verkeer. Dit is alles belewenisse wat die gedagte innig bly vashou. Die klereposisies van die burgers het baie verswak. Die Pretoria se koerant De Volksstem berig in April dat die grootste probleem van die terugtrekkende kommandos by 14 strome in die Wes-Transvaal te min klere is en dat die pakke waarin die burgers daar rondloop soos lappe aan hulle lywe hang. Hierdie is op 'n manier 'n rustige week met geen groot militêre gebeure nie. Maar onder die oppervlakte is dinge aan die gebeur. Dit is veral 'n maagkoorsepidemie onder die Britse troepe in Bloemfontein wat 'n skaduwee oor Lord Roberts se militêre prestasies gooi. Die 34000 Britse troepe wat Bloemfontein binnengetrek het, se gol is behoorlik uit. Vanaf Paarlberg was die opmars nogal erg met slegte paaie, onophoudelike reëns, swaar gevegte en onvoldoende kos. En nou breek 'n maagkoorsepidemie uit wat sommer gou Lady Smith se syfer van 10 sterftes per dag oortref. Die maagkoors is veral te wyte aan die besmetting van die water van die Modderrivier met perdekarkasse in Cronje se laar. Dit was perde wat met die slag van Paarlberg op die oewer doodgeskiet is. Die feit dat die maagkoors so vinnig versprei is as gevolg van die verwaarlosing van eenvoudige sanitêre voorsorgmaatreëls, nalatigheid in die Britse kampe en die hospitale. Al Roberts se veldhospitale en alle beskikbare geboue word spoedig tot barstend toe vol geprop met siek troepe. Maar die voorraad geneesmiddels is hooploos te min. En daar is 'n groot tekort aan dokters, 3 vir elke 350 siekes. 'n Besoekende Britse parlementslid, Burdette Coutts, beskryf die ellendes. Hundreds of men, to my knowledge, were lying in the worst stages of typhoid, with only a blanket and a thin waterproof sheet between their aching bodies and the hard ground, with no milk and hardly any medicines, without beds or mattresses, without linen of any kind, without a single nurse amongst them. En dan is die spoorlyn na die suide so swaar deur die terugtrekkende kommandos van generaals Lemmer, Grobler en Olivier beskadig, dat die behoorlike herstel daarvan weke sal duur. Geleentheid om die karige voorrade in Bloemfontein aan te vul, bestaan eenvoudig nie. Paasfees word ook op kommando gevier. Met Goeie Vrydag besef J.G. de Jager dat dit 'n betekenisvolle dag vir die Christendom is, omdat Christus vir sondaars aan die kruis gesterf het en ernstig pleit de Jager by God om 'n einde te bring aan die bloedige oorlog. Intussen het die boeredeputasie bestaande uit Fisher, Wessels en Wolmerans wat in Maart na Europa gestuur is om internasionale tussenkomste verkry, in Napels geland. Op 12 April verklaar die Britse blad The Globe dat die stuur van die deputasie die boere niks sal baat nie. Niemand kon meer gedoen kry om die bemiddeling te verkry nie as Dr. Willem Luyts nie. Geen Europese moondheid sal dit waag om bemiddeling op Brittanje te probeer afdwing en sodoende in die oorlog betrek te word nie. The Globe is reg. Op internasionale gebied lyk sake donker vir die boererepublieke. 14 April. Frikkie Baadnor skryf weer 'n brief aan sy vrou Ali vanuit die krygsgevangene kamp in Simonsbaai. Hy sê, na 'n maand op die skip is ons nou in die kamp. Die kamp is nie veel ruimer as die skip nie. Ons is in tente, iedere tent bevat 13 man. Van ons bekendes is daar nou in ons tent, Henny, Frikkie en ek. Die ander mense is vreemdelinge. Hier is 2000 krygsgevangenes. Dis kan jy begryp wat vir 'n gewoel hier moet wees. In hierdie dae kry 'n burger van die Lady Brandkommando die kans om 'n gesneelde Brit van nader te beskou. Hy kan nie sy nuuskierigheid bedwing nie om te kyk of die man werklik 'n rooi nek het. Die gesig wat hy aanskou toe hy die helm oplig is vir hom so groot skok dat hy vir 'n paar dae lank baie onrustig slaap.
Toch het daar aan die Westfront iets wat van een bedaring in die oorlog gekom. Ook aan die Natalse front is daar een gevoel van rustigheid. H. Hilhorst van die Swaziland Commando skryf vanuit die Biegersberge in Natal aan sy ouers in Nederland. Stil, rustig, kalm, soms iets wat vervelend, volgende dagen zich op den maalstroom destijds. Maar aan die oorlog kom daar geen einde nie. Die oorlog is nog 6 maanden aan die gang en as 'n balansstaat opgemaak moet word, vaar die vechtende partijen niet slecht nie. Maar albei het ook heel wat terugslaa achter die blad. Voor die gewone burger op commando is dit bloot een oorlevingsstrijd. In hierdie dae is brood en beskuit steeds so ver moontlik saam met vleis, die stapelvoedsel van die boere op commando. Met die gelijktijdige ineenstorting van die onderskeie fronte in maart, sukkel die burgers maar om brood en beskuit te kry. Die hoofkomitee van die kruiskommissariaat waarsku vir bakker Gillingham van Pretoria vir die soveelste keer oor die gehalte van sy produkte. Die klagte lei, dit lyk meer na vloerteels as na beskuit. Die vinnige Britse opmars deur die Vrystaat vang die meeste predikante van die boere in die maalstroom van gebeure vas. En net soos talle oorlogsmoe burgers in wanhoop die wapen neerlê, sien meeste predikante in die Vrystaat hul taak as afgehandel. Na aflegging van 'n eed van neutraliteit, word hulle deur die Britse owerheid verlof gegee om op parool naar die Kaapkolonie te vertrek. Oor hulle voel generaal Stoffel Badenhorst, so ontval hulle ons juist op 'n tydstip dat hulle hulp en steun die meeste nodig is om die officieren en burgers te bemoedig. Maar Badenhorst is vol lof vir mense soos Dominee Kestel en Paul Roo. 18 April. In die kruisgevangene kamp op Groenpunt vermaak die boere hulle op allerlei maniere. Van boerensport tot vermakelijke concertopvoerings. Daar word selfs koerante gedruk. Elke boer het 'n knippies gehad waarmee hy beeltjies uit hout kerf. Hierdie was maar die begin van 'n ballingskap van 'n paar jaar. Die boerendeputasie in Europa wil graag eerst na Nederland reis, omdat hulle verwag dat hulle daar by hulle stamgenote 'n sympathieke ontvangs kan kry. Dr. Willem Leitz, die Transvaalse gesant in Europa, waarsku hulle dat die Nederlandse regering niks vir hulle sal doen nie, uit vrees dat sy kolonies vroeër of later daardeur benadeel sal word. Op 19 April word hulle deur die jeugdige koningin Wilhelmina in Nederland ontvang. Abraham Fischer verklaar dat die doel van die deputasie is om vrede in Suid-Afrika te kry. 21 April. Vir hele tyd lank al is die beleerde Britse garnisoen in Mafeking onder majoor Baden Powell Lord Robert se gedagtes. Hy moes sy aanvanklike plan van maart om die ontsetting van die dorp aan Lord Methuen op te dra laat vaar, omdat Methuen nie genoeg bereide troepe in Kimberley by mekaar kon kry nie. Robert se volgende plan was dat die ontsetting outomaties sal gebeur deur die gesamentlike opmars van generaal Archibald Hunter oor die rivier by 14 strome en Methuen na Hoopstad. Maar hierdie opmarse is vertraag en die ontsetting van Mafeking het nou 'n dringende noodsaaklikheid geword. Baden Powell het in maart persoonlik laat weet dat hy tot 22 Mei kan uithou. Vroeg in April stuur Roberts, die broer van Baden Powell, wat ook 'n majoor is, na Kimberley om indien moontlik 'n vleiende kolonne vir die ontsetting op die been te bring. Baden Powell is suksesvol in sy ondersoek. Toe generaal Hunter op 21 April in Kimberley aankom, kry van Roberts bevel om die ontsetting te organiseer. Die Britse opmars naar die Wes-Transvaal aan Roberts' linkerflank begin momentum kry. Nadat die Britte op 6 April by 14 strome 'n swaar bombardement op generaal SP de Tooi se stellings gedoen het, het hulle tot die boere se geluk vir 'n lang tyd weer stil gelê. Maar op 22 April begin die Britse aanslag op die boerelinie met alle erns. Die hele dag lang hou hulle die Wolmaran stadkommando onder swaar geweervuur. Die boere kan dit glad nie stil kry. De Tooi is ontsteld oor die aanval en vra dringend om versterkings. Dit is duidelik dat die boeremagte hulle maar kan klaar maak vir 'n groot poging van Britse kant om die Wes-Transvaal te verower. Dit is die laaste week van April 1900. Oral is die boeremagte op die agtervoet. Hulle saak lyk nie goed nie.
Op 23 april herover generaal Ian Hamilton die Bloemfonteinse waterwerke bij Sanna's Pos. Die nederlaag wat generaal Broodhoed op 31 maart daarteen de wet geleid het, is nog vars in die geheue. Nou is reden om te juig oor die omkeer van die situatie. 24 april. Teen die aand hoor Hamilton van Lord Roberts dat de wet wat Wepener in die Suidoos Vrystaat sedert 9 april beleer het, die beleg opgehef het en in die richting van Tabanchu op pad is. Hamilton stel onmiddellik een opmars na Tabanchu aan Roberts voor. Dit kan ook dien om die boerenkommandos wat van die zuidelijke front af noordwaarts vlug, voor te keer. Dit gebeur die volgende ochtend, 25 april, met Ridley's brede infanterie en Smith Dorrien's 19e brigade. Nog diezelfde ochtend kom hy die boeren onder generaals Freek Grobler en Philip Botha bij Eisternek buiten Tabanchu keer. Hardnekkig bied die boeren weerstand, maar Smith Dorrien dreig om hulle te omvleel en laatmiddag is hulle verplig om terug te vallen. Onder die Britse gewondes tel kolonel W. Otter, aanvoerder van die Royal Canadians. Ook Canadese bloed vloei in die oorlogspoging van die Britse Rijk. Op 26 april bereik Hamilton Tabanchu, maar net soos generaal French is hy te laat om die 3000 boeren met hulle 200 waans voor te keer, wat van die suidelike front af noordwaarts pad gee. Die boeren het die ochtend voorbij getrek in die richting van Lady Brand verder noord. Grobler en Philip Botha het Hamilton net mooi lang genoeg vertraag om hulle die geleentheid te gee om voorbij te komen. Intussen is Lord Roberts bezig om voor zijn opmars van Bloemfontein langs die spoorlijn naar Pretoria voor te bereiden. Roberts wil op zijn rechterflank dekking van Hamilton hee. Hij beveel hem op 29 april om die terrein tot bij Winburg van boeren te suiver. Op 30 april sluit Hamilton teen Philip Botha's burgers bij Houtnek. Aan boerenkant gedra die oorblijfsels van Willebois Morel's internationale legioen hulle besonder dapper. Vreestoe storm die Russische kolonel Eugeni Maximov die vijand af en wordt 1 of 2 keer gewond voordat hij uiteindelijk 20 meter van die vijand nog een keer gewond wordt. Van die boeren gee in die nacht uit die stellingspad en Hamilton kom die volgende dag ongehinderd weer uit. 24 april, daar vind een reuse ontploffing by die Thomas Begbie ammunitiefabriek in Johannesburg plaas. Omdat Begbie's fabriek ammunitie voor die boeren vervaardig, is daar onmiddellijk beschuldigings dat het sabotage is. Ook president Kreer geloos so, zodat alle Britse burgers aan die Witwatersrand in Pretoria, wat hulle daar sonder toestemming bevindt, 36 uur kry om die land te verlaat. 30 april. Een verontwaardigde Jansel J. vaar in sy dagboek uit teen een Afrikaanse dichter wat hij op commando teekom, maar wie zijn naam hy nie noem nie. Vir hierdie man, wat volgens homself heel wat goede werk in Afrikaans gelever het, is Engels die eindelijke taal. Engels leen om die beste daartoe om hoere, fijnere of ingewikkelde gevoelens aan te roer. Wanneer die vent in Engels oorslaan, gaan sal jy eenvoudig voort in Afrikaans. Intussen sleep die beleg van Mafeking eentonig voort. Een bykie opwinding is nodig. Op die laatste dag van april ontdek een Britse patrollie van Mafeking een briefje op die spoorlijn gerig aan kolonel Baden Powell. Dit is een uitdaging van Sarel Elop, kleinseen van Paul Creur aan Baden Powell, tot een zondagmiddag cricketwedstrijd. Ewe spitsvondig wys Baden Powell dit van die hand. Just now, we are having our innings, and we have so far scored 200 days not out against the bowling of Cronje, Snyman and Botha, and we are having a very enjoyable game. Wat anders het Sarel Elop verwacht? Dit was nog lang die tijd dat een Rhodes en een Cronje aan diezelfde kant was nie. Op alle fronten is april en mei 1900 verwarrende maanden voor die boerenmachten. Terwijl baie burgers moed verloor huis te gaan en die wapen neerlee, keer ander weer naar die commando's terug, versterk die vooral generaal de wetse successen. Voor die Britten is die eerste week van mei die begin van een nieuwe fase in die oorlog. Na een lang tijdperk van consolidatie van zijn positie en die vertraging door die maagkoorsepidemie in Bloemfontein, is Lord Roberts uiteindelijk gereed om zijn opmars naar Pretoria te beginnen. Zijn beplanning is degelijk gedoen. In die centrum sal hy persoonlijk langs die Bloemfontein-Pretoria spoorlijn opruk met een macht van 25.000 man, met 2 divisies voedsoldaten onder generaal Stacker en Polly Carey.
Die ruiters onder generaals Hutton en French. Hierdie sterk hoofmag sal op die rechterflank deur 'n mag van 19.000 ruiters en voetsoldate onder generaals Hamilton en Colwell ondersteun word. Hamilton se beoogde roete lê oor Winburg en Ventersburg. Verder noordwes is Lord Methuen natuurlik reeds besig om die Transvaal in die omgewing van 14 strome te nader, terwyl generaal Buller die Republiek van Natal moet binneval. Die 3 Mei, vroeg die oggend kom Roberts vanaf Karee-stasie noord van Bloemfontein met sy hoofmag in beweging. Kaptein Karl Reichman, Amerikaanse militaire attaché by die boeremagte, vertel dat dit 'n indrukwekkende gesig is. In 'n wye boog waarvan die twee punte so wat 25 km uit mekaar geleë is, ruk die troepe aan weerskante van die spoorlyn op, die ruiters op die flanke en die voetsoldate in die middel. Die boere onder generaal Delarey bied vergeefs weerstand teen die oormag. Dieselfde middag, 3 Mei, is Roberts in Brandfort. Paniek pak die boere beet. Hulle kan nie so groot oormag styg nie. Baie kies die hasepad. President Kreer beveel vir generaal Louis Botha om hom met soveel burgers as wat moontlik in Natal afgestaan kan word na die Vrystaat haas om Roberts die hoof te bied. Op 5 Mei veeg Roberts met sy hoofmag die boere teenstand voor hom aan die Vetrivier weg. Op dieselfde dag beset Hamilton Winburg op die regterflank. In Mafeking wag kolonel Baden Powell en die inwoners met groot verwagting op die beloofde ontsetting. Op 4 Mei is kolonel May ingereed om met 1150 man van Barkley West te vertrek. Is die ontsetting van Mafeking uiteindelik op hande? Vir die boere lyk die oorlogssituasie benard. En verder word kruisgevangenes na kampe ver van die huis weggevoer. Daar is kampe in Natal en die Kaap, maar die groot getalle kruisgevangenes veroorsaak dat daar oorseese kampe in die wydverspreide dele van die Britse Ryk opgerig word. In Indië, op die Bermuda-eilande, Ceylon en Sint-Helena. Nadat die eerste groep kruisgevangenes teen middel April op Sint-Helena aangekom het, skryf kruisgevangene Reisenaars in sy dagboek: wie weet voor hoe lang wij moeten verblijven. Op commando is daar een interessante gezicht. Talle seuns, jonger as die oproepouderdom van 16 jaar, is saam met hulle paas of hulle oude broers in die veld. Vroeg in Mei kom die Russische ambulancesuster Sofia Isidinova bij 14 strome seuns van 12 jaar op commando teen. Sy ervaar dat die vlak van patriotisme by die jongere mense merkbaar hoër is as by die oueres. Die jeugdigheid van hierdie seuns het Howard Hilliges, korrespondent van The New York World, in alle laars opgeval. 'N Seun van 11 in die standaardtonlaar buite Lady Smith het sy bewondering afgedwing. Hy het sy vader orals gevolg. Die entoesiasme van die jeugd en spyt gaan dit nie goed met die boere saak nie. Dit kan jy sien aan die groot getalle boere wat voor Robert se opepe huis toe gaan.